Ons staan volgens stilheid Jeremia 29 by die Here se mooi woord. Jeremia 29. Ons kyk na die eerste 14 verse saam met mekaar. Op soek na God se hoop. Jeremia 29 vers 1 tot 14. Kom ons bid saam. Here, ons wil graag vir u baie dankie sê vir die eer, ook vir 'n verantwoordelikheid en ook vir 'n voorreg. Dankie Here vir die eer dat u by ons is. Dat u ons vereer met u teenwoordigheid. Dankie Here dat u wat alles in die hande hou en groot is en leef onder die lofliedere van die biljoene hemelse skares, dat u ook in Pretoria is vanoggend, soos elders. Dankie vir die eer. Here, ons wil ook vir u dankie sê vir die feit dat ons besef dis 'n verantwoordelikheid, omdat ons met die lewende God te doen het. Daarom wil ons vra dat u ons op aandag sal hou, sodat ons sal hoor. En Here, dat dankie ook vir die vreugde en die verantwoordelikheid dat u saam met ons is. Dankie dat ons die verwagting het dat u self u woord ondersteun en dra. En ons vertrou u daarvoor. En ons is bly om dit te kan vra en bid in die naam van Christus. Amen. Ek het 'n vriend van my wat sê hy is bietjie kerkfoos, hy is bietjie kerk moeg. Hy sê want daar's nie 'n preek deesdae nie of dit begin met hoe sleg dit gaan, maar dan kom maar so 'n pleistertjie, toe maar die Here is daarom by ons. Nou, ek het gekyk, ek sien hom nie vanoggend hier nie, so, want ek wou gesê, hy gaan dalk nou nog so inleiding hoor. Nee, nie regtig nie, maar ons staan vanoggend stil by Jeremia 29, een van die groot tekste, veral vers 11 in Jeremia 29, is sekerlik bekend as die tweede gewildste tekst nog altyd in die kerk. En as mens na al hierdie Bybel-applikasies kyk, is dit die tweede mees gewilde tekst van Christene en van gelowiges reg oor die aarde. Na Johannes 3 vers 16. Maar feit is, wanneer Jeremia hierdie tekst skryf, en ons wil net so oomblik saam met mekaar op die spore van hoop loop, dan moet ons die groter prentjie sien wat Jeremia se prentjie is. Kom ons lees stukkie vir stukkie saam en dan stap ons saam deur die tekst. Vers 1, dit is 'n afskrif van die brief wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die leiers van die ballinge wat nog oor was en na die priesters en die profete en die hele volk wat deur Nebukadneser uit Jerusalem na Babel toe weggevoer is. Jeremia het hierdie brief gestuur nadat koning Joachim en die koningin moeder en die paleispersoneel en die ambtenare van Juda en Jerusalem, die ambagsmanne en die bouers uit Jerusalem weg is. Jeremia die brief gestuur met Alasa, seun van Safan, en met Gemaria, seun van Gilkia, wat deur koning Sedekia van Juda na koning Nebukadneser van Babel toegestuur is. So Jeremia skryf 'n brief. Nou kom ons kry gou die agtergrond en ons sal nou in die tussen die twee dienste by ons Bybelblits 'n bietjie verder stil staan by Jeremia. Maar dis belangrik dat mens die prentjie het om die woord te verstaan, anders is dit net dooie letters op papier. Jeremia tree vir meer as 40 jaar op as 'n profeet, ons weet dit. Hy begin optree so rondom die jaar 626 voor Christus. Hy beleef die laaste 5 konings wat Israel het. Hy tree op in die tyd van koning Josia, begin hy, die groot hervormingskoning. Jeremia beleef die 3 groot wêreldmagte wat beklei, soos wat ons in ons dae die wêreldmagte ook sien, die Amerikaners, die Chinese, die Koreane, en soos wat ons in ons eie land al hierdie politieke groeperinge beleef wat stry en beklei en veg vir plek, is Jeremia in die hart van die wêreld se 3 groot magte. Hy beleef die Assiriërs wat eintlik die wêreldmag is en die 10 stamme van Israel vernietig en hoe hulle tot 'n val kom. Hy beleef die Egiptenare. Trouwens, koning Josia, in wie se tyd Jeremia begin profeteer, word deur die Egiptenare vermoor daar by die Jesreel vlakte. Hy beleef hoe die Egiptenare kom en hulle land bedreig en hulle koning doodmaak in 'n slag. Hy beleef die opkoms
dan van die derde nieuwe wereldmag, die Babyloniërs, Nebukadnezar, wat kom met de mag en hulle word die nieuwe wereldmag. En uiteindelijk sterf Josia, hij wordt opgevolgd door Joaas, hij blijft een paar maanden, hij wordt opgevolgd door Joachim, en hij is so koning tot 598, en dan wordt hy doodgemaak door die Babyloniërs, en dan is het koning Joachim, van wie ons nou pas gelees het. So ons kan precies dateer, ons is in die jaar 598 voor Christus. Die machtige Babyloniërs het Jerusalem ingeval, en inval gemaakt en het al die topmense weggevat, wat hulle in die hande kon kry, om in Babel slawe te word en vir hulle te kom werk. En het ook koning Joachim dan doodgemaak, sal bykie in die Bijbel blits van hom hoor, Jeremia profeteer baie oor hom, en nou hoor ons koning Joachim is weggevoer. Vrienden, dit gaan sleg in die land. Het gaan sleg in Jerusalem. Jerusalem is bezig om te val. Die laaste koning is pas aangestel, ons het van hom gehoor in vers 3, Sedekia. Hy is die laaste koning wat Israël het. Trouwens, so 10 jaar later, 12 jaar later, 586, maak die Babyloniërs Jerusalem gelijk. Maar dis oorlogstijd. Het gaan sleg in die stad. En een klomp van Israëlse mense is slawe. Maar weet jy wat? Hier is ons eerste belangrike punt. God is in Jerusalem, maar God is ook in Babel. Jerusalem brandt. Jerusalem is bezig om te val. Jerusalem is bezig om so stukkie vir stukkie uitgehaald te word. En een klomp Israëlieten is ontvoer. Duisende. Ons weet is oor die 3,000-4,000 ten minste. Ook die groot profeet Esegiel is saam met hulle. Dis die context. Het is belangrijk om het te weet. En weet jy wat doen God? God is in die nood van Jerusalem, maar God is ook in Babel. God bly nie net op een plek nie. Hy bly nie net in voorspoedland nie. God bly ook in donkerland. God is nie net in voorspoed nie. God is ook in Jerusalem, maar God is ook in Babel. En onmiddellik sê God vir Jeremia, wat self beleef hoe sy eie land brand. Praat met die ballinge, praat met my mense wat in Babel is, want ek is ook in Babel. Het jy gehoor? God is in Jerusalem en God is in Babel. God het nie geëmigreer nie, hy is oorals. God het nie afgetree nie, hy is in die lig en hy is in die donker. En dan hoor jy van die mooiste troostboodskappe ooit. Nou ek het een ding geleer, en dit is belangrijk voordat ons nou verder gaan met die tekst, as een inleiding tot vers 4 en so aan, dat wanneer het met mense zwaar gaan, dan sal amper uitgaal. Dit is soos een bloedbesering met rugby. Jy al gesien wat gebeur as hy ou bloei, en hy is op die rugbyveld, dan sy ewerskielik, dan kan hy nie speel nie. En ek dink baie christene is bloeiers. Lyk vir my as die seerkry as jy uitspel uit. As die kerk jou kwaad maak nie, nou is ek kwaad vir die kerk, nou kan ek nie meer gaan nie. Ek vraag nou die dag vrou, is jy ook een christelike bloeier? Dan sit jy al langs die kant lê. Dan bloei jy nou eerst bykie klaar. Of as jy nou een krisis het, jy is nou siek, of jy was in een misdaad, of jy het jou werk verloor, dan moet allemaal jou help, jy is nou een bloeier, jy kan nou niks vir die Here doen nie. Weet jy wat? Jeremia is in so'n situasie. Dis nacht in Jerusalem. Ek bedoel, die profete word gevat, die top mense word weggevoer, hulle steel mense, hulle kaap nie net karre nie, hulle kaap mense en vat hulle weg. En nou sit die mense duisende kilometers weg en hulle vraag, waar is God? In die tyd soos hierdie. En nou kom Jeremia aan die Here sê, skryf hulle brief. Skryf hulle brief. Sê vir hulle waar is God, sê vir hulle wat is God se plan. En nou kom ons by vers 4. So hier is die ding. As jy in die moeilikheid is, is jy nie uitspel uit nie? As het nou met jou zwaar gaan, is jy nie uitspel uit nie? Jy is nie uitspel uit nie? So sê ek die Here, hier kom die brief vers 4, die Almachtige, die God van Israël. God is nog steeds wie God is, die Almachtige. Jerusalem brand, Babel is een nachtmerrie, maar God is die Almachtige. Sê vir hulle dit, dat hulle ore sal oopmaak en luister. Wat vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem en ballingskap Babel toe weggevoer het, wat moet julle nou in Babel doen? Vers 5, bou vir julle huise en bewoon dit.
Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word en nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. Met ander woorde, hou aan leef. Waar jy ook al is, of jy in Jerusalem is of in Babel, moenie emigreer uit jou in jou kop nie. Moenie opgee op die lewe nie. Ek ken baie mense wat in Suid-Afrika sit wat opgegee het op die land. En wat in hulle koppe net sit en kritiseer. En wat die land afskryf. Ek ken baie mense wat in die buiteland sit. Wat in bywyse van spreke uit Jerusalem na Babel is, of as jy nou wil sê Babel is hier na Jerusalem toe is. Dalk so. En wat nou opgegeet, en gesê het, ach nou ja, so is dit. Hoor mooi, God is in Jerusalem en God is in Babel. En wat doen jy? Maak nie saak waar jy is as 'n gelowige nie. Hoor wat sê die Almagtige. Bou vir jou huis, kry kinders. En bid vir die plek waar jy bly. Want is my plek. Ek is oorals. God gee nie op sy wêreld nie. Al brand Jerusalem en al is Babel 'n nagmerrie, God is in die stad. Dis wat hy in 'n brief sê deur sy profeet Jeremia. En al bly jy nou al, jy kan nou besluit waar jy dink jy tans bly, Jerusalem of Babel, maak jou keuse, maar albei is in die moeilikheid. En weet jy wat moet jy doen? Jy moet mense bemoedig. Jy moet mense troos al gaan dit hoe sleg met jou. Eeuwe later verstand Paulus dit. Ek wens ek het baie tyd gehad. Maar ons moet op 'n dag stilstaan by 2 Korintiërs 1 vers 8 tot 11. Dis van die mooiste woorde ooit. Paulus is in die tronk. Hy vertel hy's, daar was 'n doodsvonnis oor hom. Hy vertel hy's vir wilde diere in Korinthe gegooi. Ek bedoel, dit klink nie na 'n partytjie nie. Dit klink na 'n Christelike bloeier. Ouens, ek kan nou niks doen nie, want julle weet, ek sit mos nou in die tronk en die ouens sla my die eerste halfpad dood. Julle moet maar verskoon, maar Paulus het niks vir julle te sê nie. Alles en behalwe, al is jy in Jerusalem of in Babel, nou sê Paulus, ek lees so 'n stukkie 2 Korintiërs 1 vers 8. Ek wil hê gemeentelede, julle moet weet van die moeilikhede wat ons in Asië ondervind het. Die swaar wat met ons wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte uitgegaan. Ons het selfs die hoop om te lewe op laat vaar. Dit was 'n doodsvonnis oor ons. Hy sê, maar hoor nou, nou sê daar in vers 5, net soos wat daar vir ons 'n oorvloed van lyding is, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging. As ons in beproewing kom, vers 6, 2 Korintiërs 1, is dit dat julle bemoedig en gered kan word. Nou, jy het al gesien werk 'n skaal. As jy 'n gewone skaal het met twee gewigte en weerskante, as jy 1 kilogram aan hierdie kant sit, vir die skaal om gelyk te wees, wat moet jy aan die ander kant sit? Logies, ook 1 kilogram, dan is die skaal in balans. Paulus sê, weet julle wat? Daar is ten minste altyd 'n skaal in die hemel wat jou swaar kry weeg. As jy by wyse van spreke 1 kilogram se swaar kry het, sal God vir jou altyd ten minste, net ten minste, dis nie volle waarheid nie, 1 kilogram se troos gee. Jy moet dit net raak sien. En God sal vir jou 'n brief skryf of jy in Jerusalem is of jy in Babel is. En hy sal vir jou sê, ek is die Almagtige. Ten minste, maar daar's altyd 'n oorwig. So Paulus sê, al kry ek hoe swaar, het ek altyd troos en nou gee die Here eintlik te veel. By wyse van spreke, ek weet die beeld is onvoldoende, maar verdra dit. Terwille van God gee nie net 'n kilogram troos by wyse van spreke as jy 'n kilogram swaar kry het nie. Hy gee vir jou 100 kilogram troos. Nou het jy te veel, nou kan jy vir ander ouens deel. Daarom het 'n Christen altyd hoop. Daarom kan jy altyd saam met Paulus 2 Korintiërs 4 vers 16 sê, al maak nie saak wat gebeur nie, ek word nooit moedeloos nie. Want ek het God se troos ontdek. Ek het 2 Korintiërs 4 vers 7 ontdek. Ons wat hierdie skat in ons het, is kleipotte. Maar die Here is by ons. Ek kon gister vir 'n vriend van my gesê wat Vrydag aand in 'n gewapende roof was en geskiet is en tans nog in die hospitaal lê vol gate. Kon ek vir sy vrou sê: "'n Christen is onsterflik totdat die Here opdrag gee, jy kom huis toe."
Maak nie saak of jy in Jerusalem is of jy in Babel is nie, God is by jou. Maak nie saak hoe sleg het gaan nie. En is my so mooi hoe hulle vanoggend sê hoe die Here hulle troos. Hulle het genoeg troos om uit te deel. Hulle kan aanhouers bemoedig wat nou saam met Lyle. Want dis hoe God werk. Hy troos ons met 'n onuitputtelike troos. En daarom kan jy, en daarom wil ek vir jou sê, hef aan. Gaan plant jou boom. Gaan doen iets, of jy in Babel of Jerusalem bly. Gaan doen iets. Hé kinders, as jy te oud is, moedig hulle aan. Want dit is wat die land sê ons nodig het. En trou, en plant bome, en bid vir die land, en bevorder die stadse belange. Want is my stad, sê die Here. En wanneer my mense met hulle koppe reg oploop, en met hoop lewe, wys God se handtekening. Vers 8 en 9, moenie die waarseers glo nie, daar is het om vals profete. Moenie hulle glo nie. Moenie die ouens glo wat allerlei vals stories oor my vertel nie, wat julle net mismoedig maak nie, of vals beloftekies gee nie. Daar is baie ons wat sê, ach, toe maar, het sal beter gaan. Soos iemand nou die dag juist vir my gesê het, wat vers 11 misbruik het. Wat gesê, kom ons lees vers 10 en 11, oor precies 70 jaar sal ek Babel straf. Ouens, het gaan nog 70 jaar om te julle zwaar gaan. Julle moet nie denk, het gaan makkelijk wees, omdat ek by julle is nie. Julle is in Babel, julle is in Jerusalem, en het gaan nog 70 jaar aanhou, sê die Here. Dan sal ek julle na Jerusalem toe terugbring. En ek weet vers 11 wat ek vir julle beplan. Voorspoed en nie teenspoed nie. En baie Christene ruk net hierdie teks uit en verstaan nie hierdie konteks wat ons nou met mekaar deel nie. En ek sit met mens op mens wat hierdie teks verkeerd gebruik, soos nou die dag weer, ek dink ek het al vertel, van mense wat gesê het, die Here het vir hierdie teks gegeen, nou is hulle kind dood. En nou, want ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en nie teenspoed nie, ek wil vir julle toekoms gee. Hoor mooi, hier is die betekenis. God wil vir jou sy toekoms gee, nie jou eie ene nie. God wil vir jou sy voorspoed gee, nie jou eie idee daarvan nie. God wil vir jou sy seën gee, nie hoe jy dink jy hoe seën moet lyk nie. En so klink dit. Vers 12. Jy moet vers 12 lees. Weet jy wat wil God vir jou doen? Of jy in Jerusalem of in Babel is? Hy wil die volgende doen. Hy wil hê, julle sal my aanroep en tot my bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit ballingskap uit. Dis hoe God sy kerk, sy mense ontmoet, waar hulle ook al is. Ballingskap was daai tyd fisies, maar ons allemaal is baie keer in 'n ballingskap, want ek dink ons allemaal soek baie keer na die Here. Waar is God? O, God is in Babel en in Jerusalem en in die hemel. God het goeie dinge vir sy mense in gedagte. Nee, hy het nie jou idee van goeie dinge nie. Want jou idee van goeie dinge is, en myne, al die misdaad moet verdwyn, en daar moet net, ons moet veilig wees, en dat die rand moet verbeter, en die politiek moet uitwerk. Nee, God sê, ek sal julle terugbring, ek sal my hart vir julle wys. Julle sal my ken. Wil jy God so ken? Dis die vraag. Wil jy uit ballingskap kom en God ken? Geliefdes, dis maklik. Dis maklik om jou eie idees van God te hê en dan gaan jy verbitterd raak as jy in Jerusalem beland. In die stad brand. Dan gaan jou hele geloof in duie stort. Of jy gaan in Babel opeindig en ontnugterd wees en sê, waar is God? Of jy gaan God se brief lees en sê, God sê vir jou, ek is in Jerusalem, ek is in Babel en ek is in die hemel en weet jy wat, ek het vir jou brief geskrywe, ek is die Almagtige. En ek het jou in my skaal gesit en ek sien jy kry swaar en ek het jou swaar kry geweeg. En weet jy wat, ek gaan vir jou oorvloed van my troos gee, maak jou oë oop en ontvang dit. En wat is die troos, wat is die goeie gedagtes wat ek oor jou dink? Dat jy my hart sal ken. Daar gebeur net een van twee dinge met alle mense, ook in Suid-Afrika, ook met jou en my, ook hier, ook môre en oormôre. Daar gebeur net een van twee dinge op 'n groot vlak met ons al twee. Of jou hart word harder, of jou hart word sagter. Die keuse is joune. Of jy raak meer ontnugterd en verbitterd en sinies, en sien alles wat verkeerd is, sien net Jerusalem wat brand en Babel wat brand, of jy lees God se brief, jy word sagter.
as die middelgrond nie. Selfs mense wat jare en maande in die kerk sit, sy harte bly so hard so sement partykeer. Onthou hoe ou naaidag vir my sê, elders waak preek, ja, ek hoor wat jy sê, Joubert, maar ek leef nie regte lewe. O, God is ook nie regte lewe terloops. Hy is ook in Jerusalem. En jy kan in die regte lewe kies wat sy hart jy wil hê, want God bedink goeie dinge oor jou, dit sê in sy brief, en sy goeie dinge is dat jy sy hart sal sien, sy wil is dat jy na hom sal vra, en dat jy al jou hoop op hom sal vestig, so dat jy getroos kan lewe en sterwe. En toe val die land uit mekaar, en toe breek alles in stukke, en toe is dit 'n hooplose situasie, die koning word weggevoer, die topmense is in Babel, en allemaal vra, wat nou? En die profeet Jeremia, wat self stikkend geslaan word, sê, o, ek het Godse weegskaal leer ken. En alles swaar kry, het God troos. 2 Korintiërs 1 vers 5 en 6, dieselfde troos waarmee ek getroos is, kan ek julle troos, en nog meer. En terwyl hy so skrywe, hoor hy hoe God sê, ek dink goeie dinge oor julle. My plan is dat julle my hart sal sien en in Babel en in Jerusalem en in Pretoria en in Suid-Afrika en in die buiteland my hart sal sien. O, dan sal julle gelukkig wees. Dan sal jy in vrede kan leef en sterf. Ek sluit af. Dit is my wonderlik as ek met mense te doen het wat hierdie troos ontdek het. Het is wonderlik om van julle te ken wat hierdie troos ontdek het. Ons ken mekaar nie allemaal persoonlik nie. Maar elke keer as ek met iemand persoonlik te doen het, wat hierdie troos van die Here ken, is dit vir my geweldig. Ek na die dag, toe ek saam die leraars somme middagete geëet het, vertel ek moes so 2 weke gelede, moes ek om Pik Botha die oud minister begrawe. Want al die langste van buitenlandse sake was. En ek en hy het die afgelope 4 jaar baie intense gesprekke oor die Here gehad, so een kant, aan mekaar. En ons heel laaste gesprek, so paar weke voor sy dood, hy het nog in sy laaste gesprek nie rapport daarna verwys, het ons so een dag gesit en hy sê vir my, Stefan, sê vir my nou, kan die Here 86 jaar se sondes van my regtig vergewe? Want ek het nie meer tyd nie. Hy sê vir my, jy weet, die ouderdom is 'n pes. En die Here klop nou om my deur en ek moet weet. Sê vir my oom Pik, ek het veel goeie nuus vir oulaas. Die Here kan nie net 86 jaar se sondes vergewe en vir jou 86 jaar se lewe in ruil aanbied nie. Die Here gee vir jou sy hart en hy gee vir jou die ewigheid. En hy het vir my gesê, dis my enigste hoop en met daai woorde het ons mekaar gegroet. En ek wil vir jou sê vandag, jy is in Jerusalem, dit is 'n realiteit. Jy is in Babel, dis 'n realiteit. God is in Jerusalem en Babel. En hy het vir jou brief geskrywe, ek is die Almagtige, ek is by jou, ek is 'n goeie God, al is alles sleg, en ek gaan my hart vir jou wys. Soek die hart van God en leef. Amen. Here, hoor ons gebede. Ons harte is bang, partykeer bevrees, beangs. Maar Here, U is in Jerusalem en in Babel. En ons sien U raak en dankie dat U Jeremia stuur wat self onder aanvegting is en in die oorlogsveld. En dat hy 'n genadebrief skryf terwyl dit letterlik donker is en die stad brand. Dat die Here se stem weer klink. Ek dink goeie dinge. Ek beplan goeie dinge. Julle gaan my hart sien. O Here, dat ons U hart kan sien. Dat ons die hartklop kan voel, dat ons die oor het, Here. Hoor ons as ons bid, wys ons die weg, maak jieself niet aan ons bekend, sodat ons getroos sal lewe en sterwe, waar ons ook al is, of ons eie Jerusalem, of ons eie Babel het, Here, kom U, en kom wees in ons midde. Hoor ons as ons opnuut ons lewens in verwondering, en in groot geloof aan die voete kom neersit, hier is ons Here. Dankie dat U die Almagtige, die Here is van ons lewe. Ons loof U, ons prys U in die naam van Jesus. En dankie dat U in ons skaal nie net lyding sit nie, maar 'n oorvloed van troos. Amen.
Kom ons sluit vanoggend se saam wees met hierdie lied. Ek nooi vir jou vir koffie as jy omstap, nooi vir jou om te bly vir ons Bybel blits net hierna. Sy guns met ons en sy seën ontvang dit en gaan leef in vrede. Die genade van ons Heer, Christus Jesus, God se liefde en die nabyheid van die Gees is by jou, altyd, tot in ewigheid. Amen.